Hooglied, vers vir vers. 1 vers 1. Salomo se David en Mona Lisa. Hooglied 1 vers 1. Die Hooglied van Salomo. In Engels is het the Song of Songs. Dit is the best of the best. Dit is soos Michelangelo se David of Pieta, soos Picasso se Mona Lisa, soos Shakespeare se Romeo en Juliet, soos Elizabeth Gilbert se Eat, Pray, Love, soos die Taj Mahal in India, soos Louis Giglio se Indescribable. Het jy al ooit hierdie video gekyk van hoe Louis Giglio wys dat walvisse en sterre sing saam? How great is our God? Just two pulsars slowed down and put in sync with each other. It's not a real groovy crowd, I know, but I know where I am, but it's kind of groovy if you hear it. And some of you want to nod a little bit, but you don't know if that's allowed at a reform meeting, and so you just do as the Spirit leads. But isn't that cool? That's just two pulsars. And so we're going to put the millisecond guys in there. The ones you just heard, here they come. Same whales that you just saw, undoctored and unedited. Here they come. So we just got two pulsars. And then 16 others, some whales, and we got something going. But I was asking what you're asking, because some people need it really clear. Like, what are they singing? And we tried this, and you just got to know this is unedited. We just dropped this on, and this is what happened. This is what they might be singing. Stars and whales. Masterpiece in ons lewe skep.
Onthou, ons is aan Godse beeld geskape en God is die ultimate skepper. So mag ons ook so'n meesterstuk skep om sy naam te verheerlik, soos Salomo gedoen het. Ek glo, God het saadjies van meesterstukke in ons elkeen geplant en deur sy krag kan ons ook so 'n meesterstuk skep. Ken jy die story van Akiane? Hier is 'n kort video. For art prodigy Akiana Kramerik, heaven has always been in the details. Her paintings, complex, vibrant, and inspired by an astonishing spiritual connection. At just 4 years old, Akiana began to have visions of being in heaven and meeting God. She began translating those visions onto paper. Most extraordinary, the concept of God hadn't even been introduced to Akiana as a child. Her parents were self-described atheists. At 6, she turned to painting, bringing her heavenly visions to life through her art. I get up at 4:30 every morning and I do art at 5, then I do probably 2 to 3 hours. Homeschooled and self-taught, she continues to paint 6 days a week and today has produced more than 200 paintings, all influenced by the same faith and heavenly inspiration that she has carried from childhood. When I paint, for example, the planted eyes, and some people say it's not religious, but I know inside it is everything I do that has a meaning of spirituality. Maar Hooglied was nie geskryf deur enige persoon nie. Dit was geskryf deur die mees intelligente mens ooit. Deur die persoon wat die meeste wysheid gehad het. Salomo kon geskryf het oor enigiets, oor besigheidsvaardighede, hoe om 'n empire te bou, hoe om groot werkvorste te hanteer, hoe om wiskundige probleme op te los. Toch is David of sy Mona Lisa 'n blueprint vir ons hoe om nader te groei aan God. Dit is volgens my die enigste boek wat geskryf is in die Bybel, werklik net oor 'n intieme verhouding met God. En dis wat hierdie boek so radikaal maak, so lewensveranderend maak. Elke keer wanneer ek die boek opswat, kom daar 'n dieper en 'n meer betekenisvolle dimensie aan my intieme journey met God. Ek leer vanuit die boek, ek bid die boek, ek soek die boek in elke hoofstuk van my lewe. Soos 'n speerder soek ek God se oneindige liefde. God se tasbare liefde vir my en vir jou in elke opsig in my lewe. Mag hierdie reis deur die boek van alle boeke, geskryf deur die skrywer van alle skrywers, vir jou ook se lewensveranderend wees. Stap saam met my deur die reis. Bid saam met my ook vir die lewensveranderende maniere ook in jou lewe. Jy mag ook die Hooglied gebed bid vir mense in jou lewe met wie jy sukkel om oor die weg te kom. Ek glo almal, elkeen se lewe kan verander, radikaal en drasties, net met 'n intieme verhouding met God. So dit was die beginpunt van hierdie gebed. Ek het baie navorsing gedoen oor die eienskappe van bullies en narcissiste, maar het my so hartseer gemaak dat ek het uitgeroep na God. Here, daar moet 'n ligter en 'n makliker en 'n lekkerder manier wees om vir hierdie mense te bid. En hy het my herinner aan Hooglied. Bid vir hulle Hooglied. Maslow se hiërargie wys dat die hoogste punt van ons behoeftes wat ons kan bereik, die pinnacle van ons bestaanrede, is die behoefte om 'n legacy of 'n naam agter te laat. Dink aan Einstein. Ons weet van hom want hy het 'n legacy agtergelaat. Isaac Newton, Emily Hobhouse, Prinses Diana. So ek glo hierdie is next level gebede. Ek praat nogals baie in die video's van next level gebede. Dis 'n konsep wat ek 'n paar jaar terug geleer het. Ek het deur 'n trauma gewerk. My hart was in 10,000 stukkies gebreek. In plaas daarvan om te bid, genees my Here, het ek gebid. Maak my in staat om ander mense te help. En deur my proses om my gereed te maak om ander mense te help, het God my vinnig genees van my trauma en
en my laat vergeet van my eie hartseer. So dis die next level gebede. Hierdie is nog een. Here, laat me my doel sien in my in die lewe. Wys my wat is die Song of Songs meesterstuk, saaitjies wat u ook in my geplant het. Dis wat Jesus ook ons geleer het, die next level van gebed. Matteus 6 vers 33. Maar soek allereerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Net so Steven Spielberg 'n story kon vat wat 50 jaar terug gebeur het en het kon ontskryf sodat ons almal dit weer kan herleef. Die drama, die trauma, die hoopvolle stories wat gebeur het in die Holocaust, met Schindler's List, bid ek ook dat God hierdie studie vir my sal oopbreek, sodat ek jou ook op hierdie reis sal kan sit, dat God ook vir jou sal oopbreek op sy unieke manier. Geniet die reis deur Hooglied.